als jy weer kom. As jy weer kom om jou parels te kom haal, hang een mantel geweer van die laaste sonlig om jou vir die groot wegraping by die brug, waar ek jou inwag met leë hande. Dus kan die groen palissade reis een ruig rooi bessiebos met doorings, gereed om jou, my eie sinnige rover, te kwes tot bloed jou hande vlek. My dief, my kruis, ek sal jou vergewe. Ek gun jou vandag die paradijs, die lewe waar die boom van goed en kwaad bloei. Sonder my perels sal jy huis toe moet gaan.